Goeiemôre, dit is Maandag die 13de Oktober. Vanoggend lees ons saam Lukas 17 vers 15 tot 16. Hier het Jesus 10 melaatse mans genees. Een van hulle, toe hy sien dat hy genees is, het omgedraai en God hardop geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Hierdie man was 'n Samaritaan. Ons bid baie keer vir goed om in ons lewe te gebeur. Sê ons net so baie keer dankie wanneer dit gebeur. Iemand het sy tong in die kies een keer gesê, dis interessant om te sien hoeveel goed toevallig regkom as ons daarvoor bid. Dis nie regtig toeval nie. Dis God wat ons gebede verhoor, dis God wat ons antwoord, dis God wat ons genees. Dis God wat vir ons voorsien in ons lewens. Sal ons ook soos hierdie Samaritaan God hardop prys? Val ons ook op ons knieë neer voor Jesus, voor God, en sê vir hom dankie? Daar is maar altyd die beskuldiging dat ons sê, ons hou makliker 'n biddag vir reën as wat ons 'n dankdag vir reën hou. Mag ons lewens lewens wees van dankbaarheid teenoor God, van dankie sê vir God se genade en God se liefde. Here, dankie dat ons in U behoort. Dankie dat ons weet U het ons lief. Mag ons lewens 'n dankbare antwoord op U wees. Here, mag ons lewens elke dag so wees dat mense in ons kan raak sien dat ons van U afhanklik is. Dat ons, Here, teenoor U dankbaar is. Dat ons vir U lief is. Here, ons kan U nie lief hê as U ons nie eerste lief gehad het nie. Mag ons elke dag met daardie wete lewe. Dankie vir die Gees wat in ons woon. Mag die Gees ons nader aan U bring. Here, nader aan mekaar, dat ons ook as geloofsgemeenskap mekaar sal ondersteun, dat ons as gemeente ook U lig in die wêreld sal wees. Ons bid vir mekaar vir die week wat voorlê. Here, gee vir ons krag en gee vir ons hoop. Bind ons aan U vas. Here, mag ons in die wêreld wat stikkend is, in 'n land wat deurmekaar is, Here, mag ons hier ook vir mense iets wys van U grootheid en U genade. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen.